Goeiedag allemaal. Ik is vandaag hier op Wijnplaas in Stellenbosch. En ik wil vandaag met jullie een beetje gesels oor die voordelen van dekgewassen, specifiek onkruidonderdrukking. So, hier het ons een lekker multispecie dekgewas. En dit bestaan uit IS 2014 korog, wat jou klein graan in die mengsel is. Dan het jy Arvika voererwte, wat die peelgewas is. Hier is een bietjie opslag fababone tussenin, wat eindelijk in een blok langs aan gevestig is. Maar daar kon ook een paar sade in die saaibak oorgeblij het. En dan is hier ook radijs in, wat jou brassica is en vir jou raai lekker knol gaan gee. So, ja, die praktijk op hierdie plaas is om elke tweede rij te vestig. Oor die algemeen verkies ons dit, dat ons in elke rij vestig, sodat ons net op het blij met ons onkruidonderdrukking en ja, nie een geleentheid gee vir onkruid om deur te kom. So, ek het gedink, hierdie is een goeie voorbeeld om te wys hoe die rye lyk wat dekgewasse in het, in vergelyking met die rye waar al niks gevestig is. So, as jy hierso kyk, kan jy sien, dis meestal net jou dekgewasse wat hier staan. So, ek sal sê, dis uitstekende onkruidonderdrukking so ver. Dis nog baie vroeg in die seisoen, so daar is nog baie potentiaal vir groei. So, daar is nog nie so baie materiaal nie, maar die vestiging lyk heel goed. Nou, as jy net hier in die rij langsaan inloop, waar daar niks dekgewasse gevestig is, kan jy automatisch sien, as jy begin kyk, is daar goed soos ramenas wat opkom. In die rij langsaan kan jy nie een ramenas sien nie. Raaigras vat eenvoudig net oor, en ek weet, raaigras is een groot koppyn vir die wynindustrie. En ja, so dit wys net vir jou, as jy kyk en die twee vergelyk, is dit definitief een voordeel om dekgewasse te vestig om vir onkruide te onderdruk.